Môre julle. Hoop julle gaan 'n baie lekker dag hê. So vanoggend toe ek nou stap, toe praat ek met die Here. En weer eens het die nood van vandag net opgekom. En ek besef in wat ernstige nood Suid-Afrika is. Nou, ek is 'n kodeerder. Ek skryf applikasies. Ek skryf webapplikasies, mobiele applikasies. Maar vir my eie gemoedsrus pak ek nie baie groot take aan nie. Ek het wel een kliënt wat my so minimale bedragie betaal per maand. Maar hy trek ook swaar, weet. En ek verwag nie van hom om vir my 'n baie groot bedrag te betaal nie, want ek kan sien op sy kliëntebasis dat dit baie stil is. In elk geval, die nood tref my en ek dink toe aan wat gaan ons as Afrikaner gemeenskap doen, as Christelike Afrikaner gemeenskap doen, as hierdie digitale ID sou uitkom. Daar's 'n rede hoekom die Here vir my die bittereinders op my pad gesit het, François hulle. En gisteraand toe my ouderling nou by my was, het hy ook maar die nood raak gesien wat in my huis aangaan. En hy sê vir my, hy moedig vir my en hy sê vir my, jy moet asseblief praat as jy goed nodig het. En ek sê vir hom, weet jy, daar's ander mense wat groter nood as ek het. Nou toe kom ek nou op die plan af en ek wil dit nou bespreek met julle. En ek wil hoor wat julle gaan dink daarvan. En ek weet daar gaan mense wees wat vir my gaan sê, maar dit gaan nie werk nie en hulle is so pessimisties en goed, maar weet jy wat, nê? Ek het nou al geleer met die jare dat daar baie kritiek is op nuwe idees, maar mense gaan sê, maar dit gaan nie werk nie. En dan stop mens met 'n projek en dan het jy nou al daai tyd nou gespandeer op 'n projek en dan stop jy dit want mense het jou mismoedig gemaak teenoor die projek. So hierdie keer gaan ek nie mismoedig word nie. So die projek wat ek graag wil doen is juis om die hawelose mense te teiken. Dit gaan 'n gemeenskapsprojek wees. Ek gaan 'n app skryf wat elke hawelose gaan rekord. Mense daar buitekant wat selfone het en wat rondbestuur kan die haweloses gaan rekord. Dan gaan daar geolocation punte wees op die app waar jy dit insit of die app gaan dit self optel en jy gaan dan maar net die mense se name insit en wat hulle skills is en alle ouderdomme en so aan en hulle nood. Ek meen die Here het vir my 'n dak oor my kop gesit. En ek kan nie laat my gawes wat hy vir my gegee het net so deur die water laat gaan nie. So hierdie app wat hy gaan doen is, hy gaan vir jou 'n map wys en dan gaan hy vir jou punte op die map wys van waar die hawelose mense behoort te wees, en elke punt, as jy dan daarop klik, het dan die hawelose persoon se details op en jy gaan dan ook kan sê as jy dalk iets geskenk het of soos byvoorbeeld jy het 'n werkie vir die hawelose persoon gegee. Mense, ons gemeenskappe val uitmekaar uit, want ons het nie meer liefde vir mekaar nie. So ek probeer hierdie projekte gebruik dat ons net weer bietjie vastigheid tussen mekaar het. Want ek sien die nood is bitterlik groot. En dit gaan nie makliker word in die toekoms nie, veral nie met die digitale ID wat gaan uitkom nie. Baie gaan hulle werke nog verloor. Hier kom bitterlike swaar tye vir ons en ons moet nou plan maak dat ons mekaar kan ondersteun soveel as moontlik. Maar ja, ek gaan die app gaan ek begin bou vandag. Ek sal nog 'n domein kry. As julle dalk kan dink aan name goed vir die app, laat weet in die comment section. Maar dit sal great wees as mense bewusmaking kan kry vir die app. Weet, ek gaan nie 'n sent vra daarvoor nie. Dis my eie tyd. Dis juis om mense te help. So ek kon as 'n kodeerder kon ek nou stink skatryk gewees het. Ek kon besluit het ek kan foefies aan mense verkoop online, websites bou met horoscopes en goed en mense verlei weg van die Here af. Maar die Heilige Gees werk in my hart en hy sê vir my, maar dit is nie die regte pad om te volg nie. So ek gaan die app gaan ek bou. Ek gaan 'n domeinnaam kry. Ek weet nog nie wat die domeinnaam gaan wees nie. Ek sal sien wat die app se naam is as julle in die comment section vir my sê wat die app se naam moet wees. Maar ja. Maar ja, mense, so 'n redelike groot taak voor wat vir my voorlê. As enige iemand wil help, is julle welkom. Dan moet jy maar net in die comment section van die video maar net sê wat jy graag wil doen, hoe jy wil help in die projek. Dis 'n redelike groterige projekkie. Maar dis nie te groot nie. Dis nie te groot nie. Mag die Here julle seën hierdie dag. Mag julle 'n baie lekker dag hê. Mag julle baie lekker naweek hê. God se ryke seëning vir julle.